Die Bloudruppel-sertifikaat is 'n toekenning wat deur die Departement van Waterwese gegee word aan munisipaliteite wat die nasionale waterkwaliteitstandaard handhaaf. Die eerste rapport van 2012 is pas uitgereik en vier Wes-Kaapse munisipaliteite, naamlik Stad Kaapstad, Bitou, George en Witzenberg, het onder die land se top 10 geval. Daar was reg oor die land 'n algemene verbetering in waterkwaliteit. Die verbetering is as gevolg van hard werk deur ons munisipaliteite en ons departement en baie ander mense en van die private sektor ook. Ons sorg dat al die werk wat moet gedoen word om die risiko te verminder, moet gedoen word en dit is altyd gedoen. So dit is die laat ons vanjaar so 'n goeie verbetering het en ons is baie dankbaar daaroor. Die sertifikate word nie net sommer uitgedeel nie. En daar is 'n spesifieke proses wat gevolg moet word voordat 'n munisipaliteit 'n telling kan ontvang. Ons gaan dan na elke munisipaliteit op hierdie stadium word natuurlik dan gekyk daarna. Ons gaan na, op die grondvlak gaan ons daarna toe om hierdie te kyk. Dan word daar natuurlik 'n verslag gestuur aan elke munisipaliteit om te verifieer of hulle dan kan self sien wat ons dan doen. Dat hulle kom terug na ons toe dan om wat ons dan 'n sessie hê waar hulle kan baklei vir hulle punte of so te sê, en dan op die laaste punt dan is om hierdie verslag dan uit te gee. Thank you.